Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier heerlik hier by Grace Coffee Garden in Velddrif. Julle, hierdie is 'n koffiewinkel wat anders is as die gewone koffiewinkels. Dit is vreeslik lekker. Die atmosfeer is so gemaklik en dit nooi 'n mens net in om hier te kom sit om besigheid te doen of sommer net om te kom ontspan. Maar vanoggend praat ons met 'n baie interessante gas. En al die mense wat hou van huis mooi maak, dit is die man wat julle moet ontmoet. Môre, Melvin. Goeiemôre. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie, Sam. Baie dankie dat jy tyd afgestaan het vandag om bietjie met ons te kom gesels oor blinders. Vloere. En vloere. Ja, amper vergeet ek van die vloere. Vertel gou vir ons hoe dit gekom dat jy in die bedryf is. Baie dankie en baie welkom hier by ons. Eerstens. Ja, ons het so 'n jaar, laas jaar Januarie het ons hiernatoe getrek en ek het 'n skoonmaakbesigheid gehad en ja, ek het die aangegaan met die skoonmaakbesigheid, die nodigheid gesien vir 'n blindermaatskappy hier wat jy weet, 'n meer persoonlike gevoel kan bring in 'n mens huis. Wat, soos die Engels sal sê, 'n house home tipe ding kan doen. En ek het begin kyk om my eie ding te doen en ek het toe 'n verskaffer begin soek, bietjie rondgery, rondgesoek en toe het ek uiteindelik uitgekom by Nolan's Flooring and Blinds in Langebaan. Oh, fantasties. En ja, die rep daai kant het toe het sy baas gepraat. Sy baas het teruggekom na my toe, onderhoud gedoen en toe het hy vir my 'n pos aangebied om die rep van Nolan's Flooring and Blinds te doen. Wonderlik. So dit is waar ons nou is. En nou kan jy hierdie gemeenskap sommer vanuit Velddrif uit bedien. 100%, net so. Niemand hoef meer so ver te ry nie. Konsultasies is reg hier so dit is baie goed uit. Nou vertel jy vir my, hoekom moet ons eerder na blinders kyk as die gewone konvensionele gordyn? Man, daar's verskeie redes, daar's verskeie blindings vir verskillende daar's verskillende opsies wat ons kan gebruik. Daar is wat ons kan gebruik vir sekuriteit. Dit is waar ons kom by ons blockhouse shutters. Dit is soos 'n burglar bar, maar dit is net, dit is soveel meer stylvol en dit pas baie by die wit huise. En dit Dis het iets hortjies, waarna so dit ons lyk moet soos kyk, French dames. doors. Ja. En dis baie hoë sekuriteit. Jy kan nie daardeur nie. Jy het 'n ander alternatief vir dit wat goedkoper is, wat presies dieselfde lyk, maar hy is net goedkoper. En dan natuurlik as jy kyk na die wonderlike sonskyn en goed wat ons het. Ons het blockout blinders, ons het Venetian blinders, ons het blockout duet blinders. Allerhande verskillende tipe goed om jou benodighede tegemoet te kom. Waar as jy baie lig het, jy wil 'n bietjie minder lig hê, maar nie al die lig uit nie, of jy wil al die lig uit hê of jou verskillende Ja, benodigdhede wat jou wat jy behoefte is, Ja, wat dit jou kan jy behoefte, dit kan aanvoorsien. ons voorsien. Fantasties. En die vloere? Want vloere is baie belangrik, Vloere want is ons baie loop die hele tyd. Ja, vloere is baie belangrik. So ons het 'n hele paar maatskappye wat ons voorsien van baie goeie vloere en hulle waarbo hulle loop van 5 jaar na 20 jaar. Regtig, so lank? So lank. Party van hulle kry jy dan het hy 'n, kom ons sê, soos 'n 10 jaar wat ons noem 'n commercial guarantee, dan is dit soos 'n 30 jaar residensiële waarborg waar ons kan eintlik jou vloer waarborg as al die, jy weet, al die ondertone en alles reg is, dan behoort daai vloer jou te hou maklik minimum van 30 jaar. So dis regtig iets wat jy gaan insit en jy gaan vergeet daarvan en jy gaan nooit 'n probleem daarmee hê met so vir so lank as wat dit op jou vloer is nie. Het ons vinyl vloere wat waterdig is? Ons het vinylvloere wat waterdig is. En laminaat. Al twee. So hy is gemaak om 'n sekere, as hy, kom ons sê, hy staan vir 'n sekere tydperk in water en jy kry dan die water af. Hy sal opswel tot hy 'n, wat hulle noem, 'n absorption rate. So hy sal optel tot op 'n sekere en dan sal hy weer teruggaan na sy oorspronklike ding. Na sy oorspronklike vorm en goed. So ja, dit is dis daar is baie wat waterproof is. Baie So, interessant. Soos vir ons waskamer moet ons nie bang wees nie. En julle hoef nie bang te wees vir, julle kan maar insit. Al die produkte het hulle spesifikasies het dit op, so dit is maklik om dit te verduidelik. Hulle wear layers, soos hulle traffic wat hulle kan vat en so alles is Word vir jou voorsien. So dit is Nee, lyk vir my hy gaan al ons vrae antwoord. Sê gou vir my, die volgende een is: die vloere, kan hulle gelê word op direkte sement? Wat gewoonlik gebeur, is ons verkies om, as daar 'n sement is, om net 'n laagie screed oor te gooi om seker te maak hy is 100% reg. Want jy kry daai gevalle waar die vloer het holtetjies in wat jy miskien nie kan sien nie. Of die vloer is nat onder. Soos ons het allerhande toerusting om te meet. Jy weet, hoe nat is die vloer? Gaan ons later probleme kry? Gaan ons vog kry wat deurkom? Het ons iets nodig om, soos 'n damp seal, seal. het ons dit nodig? So ons doen al daai toetse voordat ons gaan sit om die grootste waarborg te kan gee wat daar saam En dit gee dan vir die kliënt ook baie gemoedsrus, ja, né? Baie gemoedsrus, ja. Houtvloere, kan ons vinyl op houtvloere sit? Vinyl Soos kan jy op dekking. houtvloere sit. Hy sal ook kry wat ons noem soos 'n 'n slurry. Soos 'n dun laagie sement is, soos 'n jellyige ding wat jy oorgooi en jy vee hom op met 'n besem en hy vul al die gaatjies op. So as jy dit doen oor lamineervloer of jy doen dit oor teëls of so, hy gaan in al daai groefies in. So ek hoef nie eens En my hy maak teëls hom uit te plat. haal Jy hoef nie jou teëls uit te haal nie. Solank jy teëls nie hol is onder nie. Gooi jy daai slurry oor en hy vul al die groutgaatjies, alles daar vul hy op en ons lê ons vloer oor. Nou ek dink ons het vandag waardevolle inligting gekry vir almal van ons wat nuwe huise het, ou huise het, nuut wil maak, wil bou. Ag, sommer net vir almal van ons wat daarvan hou om 'n bietjie te verander. Melvin, baie dankie dat jy met ons kom gesels het. Nee, dis 'n baie groot plesier en dankie vir die geleentheid. Mooi loop, ons praat later.